Laafveld is anders, want ik denk die manier wat ons die maatschappij begin het is anders. Dat was niks. Het was ek en Kornei geweest. Vrou De Leen wat gehelp het om die admin te bedryf en die huis te bedryf. En net so die mannen wat ons aangestel het in die veld, ons aandeelhouers, ons agente, ons vennote, net so het hulle ook hulle families ingetrek. En dis hoekom ons so naby aan mekaar is en ons voel dit is 'n familiebedryf. Laafveld is in 1991 gestig. Dit is dan 28 jaar gelede se leeftyd. Ja, dit gaan nie net oor myself wat soveel jare met mense besigheid gedoen het en nog steeds doen nie. Ons manne buitekant in die veld wat ons kliënte bedien, het net soveel ervaring met hulle. Hulle bedien hulle al vir die laaste 20 of 30 jaar. Die besigheid wat ons bedryf is nie 'n besigheid wat jy een item verkoop en dan verdwyn dit nie. Dit is kontinuerse besigheid. Dit is herhaalde besigheid. Dit en nie net per jaar nie, dit is wel basies kan dit vir ewig wees. Want solank daar landbou is, gaan ons betrokke wees. En vandag is dit lekker want ek weet as ek omval dan Kornei daar en is ons geseend dat ons oudste kleinseun ook nou al betrokke is, klein Roan. En dan natuurlik is daar die ander kleinkinders wat so in 'n streep daarna gaan kom. So ek dink ons is redelik gesorg vir die volgende klomp jare met personeel wat uit die familie kan kom wat hulle deel ook gaan bydra. Ek dink met die nuwe ontwikkeling van tegnologie is daar van ons vennote soos Agritech Innovation wat 'n hele nuwe dimensie vir ons gebring het. En ek kan self nie as ek dink ons ouer garde kan nie daai so lekker verstaan nie, maar ek kan net sien hoe dit ons besigheid ontwikkel. So ja, daar's baie goeie dinge wat vir ons wag. Nie net vir ons nie, die aard van die saak, dit geld vir ons kliënte, want dit gaan na hulle toe. Want hoekom werk ons? Ons werk uit die aard van die saak om besigheid te doen, maar die belangrike fokus is ons kliënt, laat hulle kan beter doen. Hulle oeste moet verbeter, hulle moet beter kwaliteit, groter volumes ensovoorts. Ek is baie positief oor landbou in Suid-Afrika. Dit is afgesaag na hoe belangrik landbou is om die mense om kos te gee, so daar is geen twyfel dat dit kardinale en 'n kritieke element is. Landbou moet voortbestaan. Ons is hier, Laafveld is hier, ons gaan hier bly, het sy dit goed gaan of het dit sleg gaan. So ons is positief dat landbou gaan floreer in Suid-Afrika en ons gaan saam met julle ons kliënte floreer.